Werner, hoe gaan dit vandag? Goed en self. Vertel my bietjie meer oor jouself. My naam is Werner. Ek is hier so by die House of Peace. Ek het op straat opgeëindig en toe het ek nou nie 'n ander uitweg gehad nie, toe kom ek maar hiernatoe. Hoe het jy uitgevind van die House of Peace? My ma het actually die oom, my ma ken die oom. Oom Renier. Oom Renier, ja, en toe stuur my ma my hiernatoe actually. Ja, mooi nou. Ja. So was jy bly jy is hierso? Ja, is baie wonderlik hierso. Ek is mal oor die plek, die plaas. Die plaas. Ja. En watter rol speel jy hierin? Ek is maar die painter hierso, lyk dit my. Hulle gee al die paint jobs vir my en dan natuurlik enigiets anders van slote grou tot tuin maak tot welding, wat So jy het aan ons wonderlike groentetuin ook gewerk. Ja. In die groentetuin. En dan die varke ook al kos gegee. Ja. En varkies, hoeveel varke het dit? Daar is omtrent 4, 5 varke. 5. Ja, dit is 5, ja. Ja. 5 varke. Ja, is 5. So, wat kan jy my nog vertel oor jou verkeerde keuses wat jy gemaak het? Dit is baie jare terug, soos amper 6, 18 jaar terug wat ek verkeerde keuses begin maak het. En dit het alles tot baie negatiewe uitweg gegaan en negatiewe verkeerde dinge geëindig en so. Maar ek wil dit nie soveel. Ja, nie regtig in detail te sê nie. Ja. Dink jy jy het God gevind? En ja, ek is 'n Christen. Ek is baie lief vir Jesus en ek is ook baie lief vir God. Meer vir Jesus. Eintlik Jesus is God. Ja, ek is baie lief vir hom. Die drie enigheid. Ja. En ja, ek voel dit is seker maar, hy het my seker maar hiernatoe gestuur om my les te leer. Ek leer dit elke dag. Oom Renier, hulle is baie, baie goeie mense. Hulle het my gehelp en hulle help my nog steeds. En ek waardeer dit regtig opreg. En die sing en worship aande, het jy 'n spesiale liedjie? Ek is, ja, die House of Peace en is seker maar, is my mooie ene. Daai ene van die huisie en skoene en kos en tafel. The food on my table. Ja. Dis maar my gunsteling. En jou pad vorentoe? Ja, dit behoort seker hier by volgende jaar, vroeg volgende jaar behoort my pad seker weer oop te gaan. Wat beplan jy? Ek beplan om 'n kar te koop en dan natuurlik van daar af 'n drywerpos te kry, miskien dalk Uber of Bolt of iets. En dan gaan ek moet daar uitmaak lekker baie geld, so ek gaan daar gaan my ordentlike kar kry, 'n bietjie insurance en alles. Ja. So, maar wat 'n werk? So 'n skippietjie wat gaan inkom, dus ek hoop dat dit my gaan help. En dan behoort ek van daar af weer op jou voete te kom. En wat kan jy my nog vertel wat interessant is? Ek sien jy speel gitaar. Ja, ek speel gitaar. Ek probeer daar, ek het daarom 'n klomp liedjies wat ek kan speel en sing. So ek is so half in die entertainment business ook. Ja. 'n Paar liedjies wat ek kan doen. Ek dink ek doen dit redelik goed. Ja, ons moet enige videoetjie van jou maak hoor, waar jy speel. Ja. En jy sê jy pad vorentoe, wil jy 'n drywerspos en daai tipe? Ja, ek het gedink, want ek is 'n redelike goeie drywer, ek dink so. Ek het daar nog nie mense laat verongeluk en daai tipe van goed nie. So ek dink ek hoor daai werk te goed vind. En sal jy House of Peace aanbeveel? Definitief, definitief. Ja, hierdie is baie, hulle is nog baie jonk, maar hulle is baie professioneel. Hulle weet wat hulle doen. Hulle doen dit goed. En jy sê jy het bietjie vrede gevind hierso. Ja, ek het agtergekom wat my foute is en ek werk nog steeds daaraan. Die ou duiwel pla nog steeds 'n bietjie, maar ek is besig om dit uit te sorteer. Met God se hulp ook, natuurlik. Elke dag vir dag. Ja. En kan ons dit gebruik op sosiale media? Ja, julle kan. Ja. Maar sien nie probleem nie. Nee. Dis 'n probleem daarmee nie. Maar jy sê jy is 'n go guy. Ja, ek is maar 'n go-getter. Nee, is reg. Baie dankie. En geniet jou dag. Maar jy is nog besig op te waar is jy besig op te werk? Ek verf daar by oom Frankie hulle se huisie hier. Langs die Want die ou mense maak die ou mense se huisie mooi skoon vandag. Ja. So kan jy nie langer in jou werk uithou nie, sodat jy maar jou werkies gaan Daar sê. klaarmaak. Dankie. Daar sê, dankie. Totsiens.